Hoe lyk dit as ek God eerste in my lewe sit? Ons is hier op aarde om God te verheerlik. Ja, ons almal sê vir mekaar, God is eerste. Hy is eerste in my huwelik, hy is eerste in my werk, hy is eerste by my kinders, hy is eerste. Maar wat beteken dit? Want ons gaan kerk toe. Ons doen ons tafelgebed voor ons eet. Ons hou ons oggendstilte tyd of aandstilte tyd. So God is eerste. Is dit nie maar net tradisies wat ons doen om te wys dat God eerste is nie? Ons moet dit doen, ja. Kerk toe gaan, tafelgebed, stilte tyd, dit is belangrik. Maar ons moet ook onthou, God is deel van ons, van elke tree wat ons gee. Elke sekond van ons lewe is hy deel van ons. Daarom moet ons hom verheerlik in alles wat ons doen. Wanneer ons by 'n kruispunt kom en ons weet nie watter kant toe nie, watter een van hierdie paaie gaan maak dat dit God se wil is of gaan God se wil wees? Watter pad gaan jy kies? Vra jy jouself, wat verwag die Here van my? Hoe moet ek optree om hom te verheerlik? Ons doen soveel dinge, solank mense net nie dit aan my doen nie. So wat doen ons? Ons gaan doen ons medemense in. Ons gaan vloek en verskree hulle. Solank dit net nie met my gebeur nie. Ons boelie ander mense, ons skinder, ons sê ander mense sleg. Solank dit net nie met my gebeur nie, dan is dit oukei. Ek kan maar praat en vloek en verskree en indoen en skinder net soos wat ek wil. Niemand moet dit net aan my doen nie. Doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. Nie waar nie? Maar doen aan ander wat Jesus wil hê jy moet aan hulle doen. Liefde, vrede, vreedsaamheid. So pas op dat jy nie in daai struik val om te sê ek sit God eerste, maar ek gaan doen mense in en ek lewe soos die wêreld solank dit net nie my raak nie. Op die einde van die dag gee die Bybel vir ons duidelike riglyne in wat ons moet doen en hoe ons dit moet doen. Wat is sonde, wat is verkeerd en wat is God se wil? Die vraag is, wat kies jy? God se wil of die sonde? Die Here moet verheerlik word in alles wat jy doen. Sorg dat wat by jou mond uitkom, God verheerlik. Want as dit nie God verheerlik nie, maak seker dat God waarlik eerste in jou lewe is. Kom ons gaan verheerlik God. Kom ons sit hom eerste, want hy verdien om eerste in ons lewe te wees. Jesus is koning.